Jy gaan uit. Beperkte kontant, maar jy's gemotiveerd. Black Label in die hand. Sien 'n dame wat haar lyfie skud. Dit is donker, maar ek sien dit, want haar klere is wit. Maar sy's nie in haar 30s nie, sy's 55. Ja, sy is nie in haar 30s nie, sy's 55. Nie in haar 30s nie, sy's 55. Ja, sy is nie in haar 30s nie, sy's 55. Wat drink jy? Vra ek in haar oor, whisky en soda. Wil seker gewig verloor. Paar shooters later, DJ aan die brand. Sy sê: "Kom dans 'n bietjie met my en lei my aan die hand." Maar sy's nie in haar 30s nie, sy's 55. Ja, sy is nie in haar 30s nie, sy's 55. Nie in haar 30s nie, sy's 55. Ja, sy is nie in haar 30s nie, sy's 55. Gaan ons ry? Vra sy toe vir my en ek sê okay. En toe begin ons vry. En ek vra myself, is die dalk 'n skande? Maar dis na 2 en ten minste het sy nie valstande. Sy's nie in haar 30s nie, sy's 55. Ja, sy is nie in haar 30s nie, sy's 55. Nie in haar 30s nie, sy's 55. Ja, sy is nie in haar 30s nie, sy's 55. Kom by haar plekkie aan. Die TV is aan, gepos op Sewende Laan. En sy sit dit af. Sy sit 'n tune op, die soundtrack van Blade. En ek sien sy het 'n tattoo, maar hy's bietjie gefade. Sy's nie in haar 30s nie, sy's 55. Ja, sy is nie in haar 30s nie, sy's 55. Nie in haar 30s nie, sy's 55. Ja, sy is nie in haar 30s nie, sy's 55. Volgende oggend word wakker in haar bed en ek besef toe ook dat sy 20 katte het. Ek moet hier uitkom, ek voel soos 'n priek, want haar dogter het 3 kinders en haar seun is matriek. En sy's nie in haar 30s nie, sy's 55. Ja, sy is nie in haar 30s nie, sy's 55. Sy soek nie nuggets nie, sy soek 'n pie. Ja, sy is nie in haar 30s nie, sy's 55. En half.